Stel jou 'n wêreld voor waar jou regte by die werk deur die wet beskerm word. In Suid-Afrika verseker arbeidswette billike praktyke en gebalanseerde verhoudings tussen werkgewers en werknemers. Begrip van hierdie wette is noodsaaklik vir enige iemand wat die arbeidsmag betree. Die belangrikste arbeidswette in Suid-Afrika sluit in: Wet op Arbeidsverhoudinge, VA 1995, beheer kollektiewe bedinging, industriële aksie, stakings en uitsluitings. Geskilbeslegting deur die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie, KVBA, en onbillike arbeidspraktyke. Wet op Basiese Diensvoorwaardes, WBDF 1997, stel minimumstandaarde vir indiensneming vas, soos werkure, verlofregte, vergoeding en ontslagprosedures. Wet op Gelyke Indiensneming, IA 1998, het ten doel om onbillike diskriminasie uit te skakel en regstellende aksie te bevorder om gelykheid in die werkplek te bereik. Wet op Beroepsgesondheid en Veiligheid, WIF 1993, verseker dat werkgewers 'n veilige en gesonde werksomgewing vir werknemers bied. Wet op Werkloosheidsversekering, 2001, maak voorsiening vir die betaling van voordele aan werknemers wat werkloos raak, met kraamverlof is, of weens siekte nie kan werk nie. Wet op Vaardigheidsontwikkeling, 1998, bevorder vaardigheidsontwikkeling en opleiding in die werksmag om produktiwiteit en mededingendheid te verbeter. Wet op Vergoeding vir Beroepsbeserings en Siektes, COIDA 1993, verskaf vergoeding aan werknemers wat by die werk beseer is of wat beroepssiektes opdoen. Hierdie wette het gesamentlik ten doel om ekonomiese ontwikkeling met sosiale geregtigheid te balanseer, die waardigheid en welstand van werkers te verseker terwyl dit industriële vrede en ekonomiese doeltreffendheid bevorder. Ten slotte vorm Suid-Afrika se belangrikste arbeidswette 'n robuuste raamwerk wat werkers beskerm, werkgewerverpligtinge reguleer en billike arbeidsverhoudinge bevorder. Saam ondersteun hulle die breër doelwitte van sosiale geregtigheid, ekonomiese ontwikkeling en die verwesenliking van grondwetlike arbeidsregte. Dankie dat u by ons aangesluit het.